Goeiedag en baie welkom in 'n koue Gansbaai. As ek begin, dan groet ek u in die naam van Jesus Christus, ons koning, ons verlosser, genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader, die Here Jesus Christus en sy kosbare Heilige Gees. Amen. Welkom, welkom, welkom. Dit is regtig koud. Hoe weet ek dit? Want as ek koud kry, gaan my vingers dood. En dis die eerste keer in 12 jaar wat ons hier is, wat my vingers doodgaan hier. Ek nog altyd so gebrek by die ander, waar ek vandag gekom en dan sê ek, nee man, dit word die koud daar by ons en my vingers word nooit dood nie, maar vandag is hulle dood. So, dit het koud geword vir 'n slag. Kom ons sluit die oë. Vader, ons kom in Jesus naam na u toe, ons sê baie dankie Here vir u genade. Dankie Here vir u uitsonderlike genade. Here, genade wat ons praat so baie van u genade, maar ons verstaan nie wat u genade werklik is nie, Here. Dit is asemrowende genade. As ons dink, Here, aan soveel dinge, net as ek vir myself van Here, wat ek met dankie sê vir hierdie week, Here, dankie vir goeie nuus, geen operasie, geen niks nie, Here. U het u genade regtig geopenbaar. Ons dank u, ons loof u en ons prys u, Here. Ek wil u vandag saam met broers en susters aanbid en sê, Here, u is God, u is almagtig, u is die Here, Here. Daar is niemand soos u nie. Nie in die hemel nie, nie op die aarde nie, nêrens nie, Here, u is werklik die almagtige God. Here, u is die roos van Saron. U is mooier, skoner, sê die woord, Here, as 1000. Here, u is wonderbaar. En ek wil vanoggend, Here, ek bid, Here, dankie vir wat u vir my doen, maar Here, dankie, raak u kinders aan, raak hulle aan, Here, wat vanoggend in pyn is, hulle wat probleme het, Here, hulle wat finansiële probleme het, hulle wat huweliksprobleme het, wat nie eens huweliksprobleme het nie, wat net verhoudingsprobleme het. Here, openbaar u self, wys u self, Here, in al hierdie probleme van elke een. Wees ons genadig. Here, dan wil ek ook net sê, Here, in hierdie nuwe maand wat ons gehad het, ek wil ook vra, Here, dat u weer eens vir hulle wat so getrou is aan u, nie aan 'n kerk nie, nie aan my nie, nee, dit is niks van my nie, ek het niks daarvan nie, Here, maar wat getrou is aan u, met hulle tiendes en offers, Here, dit is groot bedrag, wat ons in vrugbare grond sit elke maand, Here, en ek dink aan mense soos Janiel Wit, wat sy naam ek gesien het, Here, iemand met die naam van Gansbaai, 'n vriend in Jesus, om van Jesus, Here, dan is daar so Clint en Elsabie van Doer en Mpumalanga iewester, Here, en die ander, daar is soveel wat nie 'n verwysing gee nie, so jy weet nie wie dit is nie, maar ons ontvang dit
en ons sit dit in kosbare grond. Dankie Here, dankie dat daar nie 'n sent, nie een saadkorreltjie van daardie offers, Here, iewerster in 'n sak lê nie, in 'n sak waar dit nie kan ontkiem nie. Dankie Here, dit is nie in 'n sak, in 'n banksak iewerste lê dit nie. Daardie is leeggemaak. Elke korreltjie is in vrugbare grond. Dankie Here dat die saadsak leeg is vanoggend en dankie vir u seën waar dit geval het. Seën hulle elkeen wat so getrou is. Seën hulle ooreenkomstig u wil en u rykdom in Christus, soos wat u in die woord vir ons beloof. Seën ons in Jesus naam. Amen. Amen, amen. Ek wil net, ek weet nie hoekom nie, net 'n bietjie reg tune hierso. Ek wil net heeltyd, ek kry nie Afrikaanse woorde nie, dan gaan ek maar weet nie waar is die Afrikaans vanoggend nie, maar kom ons begin. Ons het nagmaal vanoggend en sien jy daai mooi boompie? Daar so is hy wit, groen, geelderig. Hy gaan deur duidelik verskillende seisoene. Nou as hy een ding is wat ons almal in hierdie lewe in gemeen het, dit maak nie saak wie ons is nie, en wie jy is nie, of waar jy vandaan kom, of waar, dit maak nie saak nie. Een ding wat almal in gemeen het, is dit dat dinge verander. Vir enige mens verander dinge. Niks is presies altyd dieselfde nie. Hier is niemand wat hierso sit vanoggend, wat kyk, wat ingeskakel is, wat 86-jarige oue, 86-jarige baba is nie. Jy is nog steeds 'n babytjie in doeke. Nee, huil jy nie. Nee, niemand nie. Daar is veranderings. Veranderings in die lewe. Een oomblik sit jy op die kruin van die golf en die volgende oomblik dan voel dit vir jou of die bodem onder jou uitgeval het en jy val en dit voel of ek nooit weer gaan ophou val nie. Ekskuus. Daar is, as dit kom by verandering, is daar so normale veranderinge. Ons gaan deur normale veranderinge, ons word gebore, jy gaan skool toe, jy gaan studeer na skool, dan werk jy, jy is enkel lopend, en dan, gaan trou jy, dan is daar kinders, jy sorg vir die kinders, jy hou hulle in die huis, jy vat hulle deur hulle skool, en die volgende oomblik is hulle uit die huis het en daar sit jy, die huis is leeg, die groot huis, wat al die kinders is weg en uit die huis en dit is leeg en jy tree af. Dit is die normale gang veranderinge van die lewe. Maar dan is daar so veranderinge wat jou nie waarsku nie. Baie keer kies ons hierdie veranderinge in ons lewens. Ek kies, ek stop hierdie werk en ek gaan na 'n ander werk doen, en ek gaan na 'n ander dorp, in 'n ander land, waarever, jy kies hierdie verandering. En dan is daar so veranderinge wat jy nie kies nie, wat net gebeur. Onverwagte krisis. Niemand beplande krisis nie. 'n verlies,
'n verlies van iets of van iemand. En is gewoonlik hierdie onverwagtes wat dinge wat verander, wat jy nie kies nie, wat jou wêreld skud en jou wêreld skuif, heeltemal, dat jy nie skoon verlore voel. En dan is die normale reaksie van die meeste mense is paniek en verwarring. En die eerste vraag wat hulle vra is altyd so snaaks. Die mense het niks met die Here te doen nie, hulle het nie 'n saak met die Here nie, maar daar sal moeilikheid kom, as die troubles kom, dan is die eerste vraag, Here, wat nou? Waar is die Here? Hoe kan die Here dit toelaat? En dit is ook, ons as kinders van die Here, baie keer ons eerste reaksie, Here, maar hoe nou? Nou, ek dink ek het genoeg gesê oor verandering, en dat jy nou mooi kan verstaan, dat ek ook verstaan wat is verandering. Meeste mense dink, as iemand praat oor iets, dan, nee, het is maklik om maar oor te praat, jy het nie 'n klou wat in die lewe aangaan nie. Nee, ons het self deur veranderinge gegaan. Maar, wat kan ons aan doen? Hoe kan ons dit hanteer? En prys die Here, dankie Here vir sy woord. Daar is die beste handleiding wat jy soek vir die lewe en vir die lewenspad is die Bybel. Maak hom net oop en gaan lees wat sê die Here. Nou vandag gaan ons gou leer van 4 mense in die woord. En hoe hulle veranderings gehanteer het, of laat ek eerder sê, hoe hulle dit genavigate het. Navigate is 'n baie goeie Afrikaanse woord, vertrou my. Dink vir 'n oomblik aan 'n jong man met die naam van Daniel, onthou jy hom? Ja, ek het al gehoor van Daniel, daar in die Ou Testament. Sy lewe het in 'n oogwink verander. Een oomblik was hy veilig, hy het veilig gevoel, hy was 'n gerespekteerde jongman in Jerusalem gewees. Volgende oomblik is sy stad afgebrand. Niks oor van die stad Jerusalem nie. En word hy as 'n bangeling weggevoer na 'n vreemde heidense land met die naam van Babylon. Die een oomblik was hy heel safe en sound hierso gewees, niks kan fout gaan nie, en die volgende oomblik is alles weg. Onbeplande verandering. So wat het hy verloor? Hy het sy huis verloor. Die manier wat hy dinge doen. Sy taal het hy verloor, want hy moes daar in Babylon 'n nuwe taal gaan leer. En sy hele toekoms word, ek wil sê, herontwerp deur 'n bose koning. En hy moet daarby inval. Daniel het hom regtig bevind in 'n ongewenste lewensverandering wat hy nie voorgevra het nie. Maar God is nooit verras, surprise nie. Deur dinge wat gebeur in verandering nie. Onthou dit, die Here is nooit verras, nooit surprise met die dinge van verandering nie. Vir die Here is dit nie 'n krisis nie. Ons sien elke ding, hierdie onbeplande veranderings, ons sien dit is 'n krisis. Die Here sien nie 'n krisis nie. Hy sien net planne wat
ontvou. As iets hier op die aarde vir ons gebeur, toe dit Daniel tref, die Here het nie in die hemel begin rondskarrel en kopkrap en wat gaan nou en gewonder wat om te doen nie. Nee, die Here was klaar reg vir dit wat met Daniel gebeur het. Die Here was klaar daar, gereed om Daniel in daardie nuwe seisoen te beskerm, te vorm, te gebruik. Die Amplified Bybel stel dit so mooi in Prediker 3 vers 3. Dit lees, there is a season for everything and a time for every delight and event under the heaven. Die Here is nie verras nie. Ek vang hom nie onverwags nie. Die Here weet nie wat om te doen nie. Nee, die Here laat dinge toe om te gebeur, om jou daar te gebruik, daar te vorm, vir jou daar houding te gee. Hierdie onverwagte bose verandering in Daniel se lewe, ek wil sê, dit is 'n Babylon seisoen wat hy ingegaan het, die moeilike tye, die wagperiodes en die skielike oorgangstye. Dit het alles 'n plek in God se groter kalender. Daar waar ons nie kan sien nie. Verder in die kalender. Dit het alles plek in God se kalender. En dankie Here, ons kan kyk hoe ons net soos Daniel, soos Josef, soos Dawid, Naomi verandering kan embrace in Afrikaans, omhels en nie net oorleef nie. Die probleem van die meeste van ons as Christene, kinders van die Here, ons is toegerus met alles, met al die wapens, met alles, maar ons embrace nie hierdie veranderinge, hierdie probleme nie. Ons probeer dit net oorleef. Ons probeer net survive. Nou, die eerste punt wat ek wil na kyk is, verandering bou karakter. Wanneer ons in 'n nuwe of moeilike lewensfase beland, dink ons baie keer dat die Here is besig om ons te straf. Enige iets wat bietjie moeilik is, sien ons mos as die Here straf ons. Maar die waarheid is dat God verandering gebruik om ons karakter te bou. Kom ons kyk gou na Josef, sy lewe, hoe het sy lewe verander? Wow. Josef se lewe was alles behalwe 'n mooi reguit lyn gewees. Sy lewe het meer gelyk soos 'n tumbledraaier, tuimeldroër. Hy begin as die witbroodjie, met die mooi gekleurde kleedjie daarso, by sy pa. Skielik word hy deur sy eie broers in 'n put gegooi en as 'n slaaf verkoop. Groot verandering. Dit is 'n massiewe verandering vir hom gewees. Dan kom hy in Potifar se huis en daarso werk hy homself op. En hy werk hom goed op, net om vals beskuldig te word en in die tronk gegooi te word. Tweede groot verandering in sy lewe. En vir jare het dit gelyk asof Josef se lewe net agteruit gaan.
Dit gaan nou regtig net bad op bad op bad, sleg op sleg op sleg op sleg tref hom. Maar in elkeen van daardie seisoene was God besig met iets wat Josef nie kon sien of kon verstaan nie. Hy was besig om sy karakter te vorm. Nou kan ons vra, ja maar hoekom so, hoekom daai paadjie langs? Kon hy nie maar net lekker gelewe het daar in sy pa se huis gebly het nie, en kon die Here hom toe maar nie net op die regte tyd, toe die hongersnood kom, hom oorgesit het na die paleis toe nie, en dan nee, dit sou nie. Wat sou gebeur het as Josef reguit van sy pa se huis na die paleis toe gegaan het? Hy sal reeds 'n witbroodjie. Nou gaan hy van witbroodjie af paleis toe en hy gesit daarso in 'n hoë posisie. Dit sou hom 10 teen 1 arrogant gemaak het. Dit sou 10 teen 1 hom nog korrup gemaak het. Hy moes die put, hy moes die slawerny en die tronk beleef, om te leer hoe om te dien, hoe om te lei en hoe om op God alleen te vertrou. Hy moes daardie skewe paadjies loop. So ja, kry moed vanoggend. Here, ek het al gewonder, hoekom moet ek hierdie skewe paadjie loop? U is besig om my iets hier te leer. Laat ek leer en ophou om te staan. Ek wil vir jou vanoggend sê, as jy in 'n ongemaklike fase sit, oorgangsfase sit, waar jy voel alles is de mekaar, jou gemak is weg, jou sekuriteit is weg, jou beheer is weg, dan wil ek vir jou sê, God is besig om jou te posisioneer. Die Here is besig om jou in 'n posisie te sit, om jou te posisioneer. Jy is besig om jou innerlike mens, hy is besig om jou innerlike mens voor te berei vir dit wat voor lê. Hou op teenstaan. Werk saam met die Here dat hy jou kan posisioneer en jou kan vorm. Anders gaan jy hierin bly forever and ever. Onthou een ding, karakter ontwikkel in die moeilike, in die ongemaklike, nie in die maklike en die gemaklike nie. Karakter word gevorm in die moeilike, nie in die what's easy, nie die gemaklike nie, maar in die ongemaklike. Wanneer is dit, wanneer bid jy? Wanneer kan jy bid dat die visies bewe? Sommige vir 3 ure lank aan mekaar. Wanneer het ek laas so gebid? Toe dit regtig swaar gegaan het. Wanneer dit easy gaan, wanneer dit lekker gaan, dan raak dit so, ja, asof jou woorde ook minder word. Die Here skep jou wanneer dit moeilik gaan. Een ander ding is wat Satan gedoen is, in die gevegte, in jou gedagtes, word jou identiteit aangeval. Wanneer ons omstandighede verander, is dit presies waar en wanneer die vyand toeslaan. Hy wag tot daar so iets verandering is. Hy gebruik verandering as die geleentheid om ons identiteit aan te val. Kyk na Dawid, wat het met Dawid gebeur? Hy word as seun deur die profeet Samuel
koning gesalf. Wauw, maar wat gebeur? Hy stap nie volgende dag in die paleis in en sê, ek is hier om te regeer nie, ek is gesalf as die koning nie. Nee, in plaas daarvan is hy, begin hy te hardloop en hy hardloop vir jare weg van koning Saul. Hy moes baie keer gedink het, wat se koning is ek na toe gesalf? Ek is net aan die hardloop. Kan jy dink wat deur sy gedagtes gegaan het? Hy moes gedink het, wat se koning is ek? Hy moes gedink het Samuel reg gehoor? Is ek regtig gesalf om 'n toekomstige koning te word? Want ek is naby aan my dood. Hy moes gedink het, soos baie keer wat baie van ons dink is, hoekom lyk my lewe dan soos 'n gemors as God my geroep het? Hoekom lyk my lewe soos 'n gemors as die Here my geroep het? Die Here het my geroep tot 'n prediker om sy woord te bring. En nou sit jy deur op die vlaktes, waar is die vlaktes? Deur in die middel van die Kalahari. Sit net jy en 2 mense. En dit is jou gemeente. As die Here my geroep het, hoekom is ek hier? Want weet jy, as almal deur in die groot stadions gaan preek en daar gaan sit, wie gaan met daai 2 mense wat jy toe nou gehad het, wie gaan ooit by hulle uitkom? Wie het my geroep? Here, maar hoekom het jy vir my dan nou hierdie kennis gegee en dit leer en dit en dat en alles? Dat ek hierso kan staan. Nee, want die Here is eers besig gewees met my en my ontwikkeling ook. Mense wil altyd die woord uitdra na almal toe, maar die woord kom nooit by hulle self uit nie. Ja. Die vyand, onthou dat die vyand se grootste teiken is jou gedagtes. Veral wanneer jy kwesbaar is, wanneer daar so veranderings was. As jy jou werk verloor, wat sê die vyand? Jy is mislukking. Dit nie eens meer werk nie. As jy deur 'n egskeiding gaan of 'n verlies gaan, wat sê die vyand vir jou? Jy's nou heeltemal alleen. Jy's nou verlate. Dis nou verby met jou. Die vraag is, wat doen ons met daardie leuns van die vyand? Glo ons dit en gee ons op? En die meeste mense glo die vyand se leuns. Hulle glo dit, gee op. Ja, ek het opgegee met die lewe. Of staan jy die vyand teë met die waarheid van die woord van God? In Efesiërs 6 vers 11 staan daar in die Amplified, put on the full armor of God. So that you may be able to, in hakies, successfully stand up against all the schemes and the strategies of and the deceits of the devil. Trek die volle die wapenrusting van God aan, sodat jy die duiwel kan teëstaan, anders te gaan hy vir jou. Hy gaan vir jou breek.
Dawid, ja, hy het in die grotte, van die een grot na die ander grot het hy gegaan en gebly. Hy moes daar in daardie grotte aan sy identiteit as gesalfde van God, wat hy moes daaraan vashou. As hy regtig opgegee daarom, sou dit verby gewees met hom. Wanneer jou seisoene skuif, hou vas aan jou identiteit in Christus. Hou vas daaraan. Here, dalk nie nou nie, maar u sê en u is nie 'n leienaar nie. U is nie 'n mens wat kan lieg nie. Ek hou daarby vas. Jy is nie, onthou dit, moet dit nooit vergeet nie, jy is nie wat jou omstandighede sê jy is nie. Jy is wie God sê jy is. Nie wie jou omstandighede sê jy is nie. Jou omstandighede sê vir jou, ag nee, jy is useless, jy is dit. Nee, dis nie wat die Here sê nie. Ek het 'n Bybel, 'n woord van die Here, met 3000 beloftes. Daar is 3000 beloftes in die woord van wie ek is. 'n ander ding van veranderings, veral stormveranderings, wanneer dit regtig storm is, ou bonde word gesond in storms. 'n nuwe lewensfase sit gewoonlik druk op ons verhoudings. Dit druk ook dikwels ou sere en ou diep emosionele pyne weer na vore, na die oppervlak. Goeie voorbeeld sal wees, kom ons kyk gou na Naomi in Rut. Is dit Rut, hoofstuk 1 vers 20-21, hoor sy die leuen wat sy glo. Sy glo hierdie, hoor wat sy sê. En haar reaksie is, moenie my Naomi noem nie, sê sy toe. Noem my eerder Mara, wat beteken bitter. Want vandat ons hier weg is tot nou toe, het dit bitter swaar met my gegaan. Dit voel vir my of die Almagtige met al sy gewig op my kom druk het en ek nie meer een tree vorentoe kan gee nie. Toe ek hier weg is, was my lewe nog vol. Ek het toe 'n man en kinders gehad, maar die Here het my dolleeg laat terugkom huis toe, sonder my gesin. Hoekom sou julle my dan nog Naomi wil noem? Dit voel vir my of selfs die Here die rug op my gedraai het, asof die Here vir wie niks onmoontlik is nie, besluit het, ek moet maar eerder self regkom. Dit is wat Naomi sê, sy glo die leuen van, jy het niks nie, jy is niks nie, die Here stel nie, jy staan alleen. Sy sê, moet my nie Naomi noem nie. Die Here, kyk hier, hy het alles my weggeneem, dit is, ek het niks oor nie, ek kom dolleeg terug. Toe sy uiteindelik saam met haar skoondogter, dit sal dan Rut wees as haar skoondogter, ja, Rut terugstap in Bethlehem en was sy nie net hartseer nie. Hoor haar, ons het nou gelees hoe sy geklink het. Sy was emosioneel stikkend, sy was plat geslaan. Daar was niks van haar oor nie. Naomi was vasgevang in die pyn
van haar verandering. Want die veranderings van die man en kinders en almal wat dood is, dit is veranderings wat sy ervaar het. En dit het net pyn vir haar gebring. Haar identiteit was gekoppel aan haar verlies en haar die trauma wat sy deurgemaak. Haar identiteit was gekoppel aan haar man, aan haar besittings en aan haar kinders. Die Here sê nee, hou vas aan Jesus wie jou nuwe identiteit in hom bepaal. 'n ander mens bepaal nie my identiteit nie. Dit wat ek het, die huis, die kar, whatever, dit bepaal niks nie. Hou vas aan die Here, hy bepaal my identiteit. Want in hierdie veranderings, dan gaan ons gewoonlik deur seisoene wat en hierdie veranderings, ek weet nie hoe om dit in Afrikaans te sê nie, dit trigger diep ongeneesde wonde van bitterheid en onvergifnis in ons harte. Dit trigger dit, dat dit loskom. En as jy nie oppas nie, en aan die Here vashou nie, kan die bitterheid as gevolg van 'n moeilike fase jou hele uitkyk op die lewe besoedel. Dit heeltemal besoedel. Het jy dit gehoor, Naomi? Het jy dit, die Naomi wat jy dalk nou inluister, jy wat so pyne het en hierdie emosionele dinge het en ag nee wat, die Here het my gelos. Het jy dit gehoor? Kyk wat het God gedoen. Hy los nie vir Naomi in haar Mara seisoen nie, in haar bitter seisoen nie, nou waar jy ook is nie. Die Here los jou nie daar nie. Deur die getrouheid van Rut en die vrygewigheid van Boas begin God 'n proses van innerlike genesing in Naomi se lewe. Deur hulle. Haar bitterheid het plek gemaak vir herstel. Ons kan in moeilike tye van verandering emosionele genesing vind wanneer ons toelaat dat God se liefde deur ander mense na ons toe vloei. Moenie jou baie mense, nee, ek gaan deur hierdie tyd, nou onttrek ek my van almal en alles en die samelewing. Ons hoor dit dat mense dit sê. Groot fout. Die Here kom met sy kinders, met ander, en hy laat sy liefde deur hulle vloei na jou toe terug, dat jy weer kan liefde ervaar, en liefde kan opbou hier in jou. Die Here gebruik ander se liefde as instrumente in sy hand, deur net daar te wees. Hulle hoef nie veel te doen nie, hulle hoef met my nie te lovey-dovey nie, hulle is net daar, en dit wat hulle praat en doen, ag, dit is so liefdevol, dit is omgee, dit praat van omgee. In Psalm 147 vers 3 staan daar, hy genees die wat gebroke is van hart, en hy verbind hulle wonde. Dit is wat God in die storm doen. Hy kyk nie net na jou omstandighede nie, hy kyk na jou hart ook.
Die Here wil nie net jou adres verander nie, of jou werk verander nie. Hy wil die pyn van die vorige seisoen gesond maak. Jy kan jou adres 10 keer verander en wegtrek van daar waar jy is, waar jy hierdie pyn ontvang of deurmaak. As jy hart nie aangeraak word nie, gaan daai pyn saam met jou na die volgende adres toe ook. Die Here wil nie jou adres verander nie. Hy wil nie net jou werk verander nie. Hy wil die pyn van die vorige seisoen gesond maak en jou stikkende plekke, wat het hy daar gesê, ons het dit nou net gelees, hy wil jou stikkende plekke toebind, sodat jy die nuwe seisoen met 'n heel hart kan instap. Die belangrikste punt vir my omtrent in veranderings, in seisoene van veranderings, is 'n daaglikse keuse. As jy in hierdie veranderingsproses of in 'n oorgangsfase sit, die meeste van die tyd, kom ons wees eerlik, as jy in so iets kom, dan voel jou hande omtrent afgekap die meeste van die tyd. Jy voel magteloos, en magteloos omdat ons nie die groter prentjie van die toekoms kan sien nie. Maar die waarheid is dat jou daaglikse keuse, 'n doelbewuste daaglikse keuse, druk jou verandering in 'n rigting wat môre bepaal. Iemand het een keer gesê wat ek geluister het gesê, die rigting van jou lewe word bepaal deur die kwaliteit van jou besluite. Die rigting van jou lewe word bepaal deur die kwaliteit van jou besluite. Wat se kwaliteit besluite maak jy? Nee, is nie baie goeie kwaliteit besluite nie. Hulle is almal gemaak sonder die Here. Die Here is nie in hierdie prentjie nie. Die belangrikste besluite word gemaak wanneer ons kies om ons oë op God te hou. En nie op hierdie storm rondom ons nie. Mense kom in storms, dan maak hulle besluite, en wat gebeur? Dit het hoeveel keer al gebeur? En dan sê die ander, en dis wat ons sê, hoorie, die bad luck tref hulle nou net, waar hulle gaan. Is dit nie, dis hoe ons praat. Hoekom? Hoekom het hierdie bad luck hulle getref net waar hulle gaan? Want weet jy, daar waar hulle gaan was 'n besluit sonder die Here genoem. Slegte besluit wat geneem is. Wat hulle toe in nog slegter ingeplaas het. Dis hoekom. Wat het gebeur daar as met Daniël in Babylon? Die koning het sy naam verander na Belsasar toe. Hom gedwing om die Babyloniese kultuur aan te leer en hom beveel om van die koning se kos te eet. Hy wou Daniël se lewe dikteer. Maar wat het Daniël gedoen? Hy het geweier om daardie besluit aan te neem. Hy het geweier om 'n slagoffer van sy nuwe omstandighede te word. Wat is jou omstandighede? Hoeveel keer sê mense, hy en sy is 'n slagoffer van omstandighede? Die Bybel sê, Daniël, wat het Daniël gedoen? Daar in Daniël 1, hy het daagliks, elke dag,
intentional, wat is intentional? Intentionele, ek hoop daar is so 'n Afrikaanse woord, dit klink nie lekker nie, maar toe maar, hy het daagliks 'n intentionele keuse in sy hart gemaak, ekskuus, om homself nie te besoedel met die koning se kos en met heidense gebruike nie. Elke dag het hy dit intentionally gedoen. Daniel kon nie beheer dat hy 'n balling was nie. Hy kon nie dit beheer nie, hy was deel van die proses. Nou gaan julle. Hy kon nie die koning se wette verander nie. Maar wat hy wel kon doen was, hy kon beheer waarteen hy sy hart beskerm. Dis wat ons nie doen nie. Ons beheer nie waarteen ons hart beskerm nie. Ons kan nie hierdie beheer nie, dan gat ons maar saam. En die hart ook, en alles. Selfs in die land van ons kan nie beheer, ons kan nie die wette verander nie, ons kan nie dit nie, maar Here, ons kan keer, ons kan besluit wat ek met my hart doen. Ja, ek wil nou, maar ek moet nou, laat ons eerder aangaan. Hy het daagliks gefokus op sy verhouding met God. Selfs later, daar in daai Babylon het dit vir hom gevaarlik geword, het hy nog steeds aangehou om daagliks op die Here te fokus. Hy het daaglikse dissipline toegepas om 3 keer 'n dag, en lees maar, 3 keer 'n dag het hy sy vensters oop te maak en tot die Here gebid. 3 keer 'n dag. Dit is 'n daaglikse doelbewuste keuse wat hy gemaak het. En hy het met sy keuse, saam met verskillende konings se heerskappy, het hy, die konings het verander, maar hy het gebly daar waar hy is, met sy maniertjies. En dit is daai maniertjies van hom wat doelbewus was vir God, teenoor God, wat hom staande laat bly het. As jy in Babyloniese seisoen is, moenie verlam word deur die dinge wat jy nie kan beheer nie. Jy kan nie die ekonomie beheer nie, jy kan nie jou baas beheer nie, jy kan skielike veranderinge in jou gesondheid, jy kan dit nie beheer nie. Eendag is ek nog gesond, die volgende dag dan val jy uit mekaar uit. Maar jy kan beheer waar jy jou fokus plaas. Jy kan kies om God vandag te soek. Jy kan kies om, Here, ja, ek val uit mekaar uit, hulle sê dit en dat, en daar is nie meer hoop vir my nie, en ek moet die volgende ding gaan dit ingee, of ek kan sê, ja, dit is wat hulle sê, Here, ek is bewus daarvan, is nie dat ek dom is nie, ja, ek is bewus daarvan, ek weet ook, ek moet beter lewe, ek moet beter eet, ek moet beter dit doen, of wat ook al, ek weet, ek moet dit, maar ek fokus op wie U sê, ek is in U, en wat U vir my het.
Want in Matteus 6 vers 33 sê u vir my, Here gee u vir my 'n groot belofte. U sê, maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid en al hierdie dinge sal vir jou bygevoeg word. Wanneer jou lewe skuif, moet jy nie fokus op die skuif nie. Soek eers die koninkryk van God, sy wil. Want die Here sê hierso in die vers, en die res sal hy voorsorg. Dit is wat daar staan. Dit is my eie woorde nou, maar dit is wat daar staan. Soek die koninkryk van God en sy geregtigheid en al hierdie dinge sal vir jou bygevoeg word. Soek die koninkryk van die Here eerste. Hoekom gaan dit so, Here? Hoekom wil dit nie ophou nie? Want ek soek nie dalk die koninkryk van God elke dag eerste nie. Daniel het geweier, hy het gesê, sorry, no ways, ek gaan nie deur Babylon gedefinieer word nie. Here vra vandag, hoe antwoord jy op jou veranderinge? Ek gaan weer sê hoe jy moet antwoord. Besluit in jou hart. Hou op om te wag dat jou omstandighede eers moet verbeter voordat jy die Here voluit dien. Kies vandag net waar jy is om getrou te wees net met dit wat hy in jou hand gesit het, wat die Here in jou hand gesit het, selfs al is die omgewing rondom jou moeilik, selfs al is dit min wat die Here in jou hand gesit het. Kies wat jy daarmee gaan doen. Ekskuus. Hou op om terug te kyk in die verlede in. Jy kan nie 'n nuwe seisoen geniet as jy heeltyd verlang na die, wat noem ons dit nogal, die goeie ou dae nie. Die goeie ou dae was die ou dae van daar baie pyn was en nee, ek kan nie in die verlede vasgevang bly nie. Ek moet vorentoe kyk na die nuwe dinge wat die Here vir my het. Bring jou hart, jou stikkende hart, na die een wat genees, elke dag. As die verandering jou bitter gemaak het, soos met Naomi, bely dit en vra die Here om jou wonde vandag gesond te maak, sodat bitterheid nie jou toekoms steel nie. Here, kom verbind hierdie sere van my. Identifiseer die vyand se leuns. Mense identifiseer nie die vyand se leuns nie. Dis daarom het gaan met hulle soos wat dit gaan. Hulle glo hom. Skryf neer watter vrese of leuns oor jou toekoms tans in jou kop rondmaal. Skryf dit neer. Bring dit na die woord toe en vervang dit met God se beloftes. Kan jy dink wat kan gebeur as jy vir 'n slag al hierdie snert wat jy in jou kop glo en wat jy jouself wys maak en vertel, as jy dit vir 'n slag neerskryf en na die woord toe gaan en gaan soek. Here, wat sê u oor dit? Hier sê die Here die teenoorgestelde. Skryf dit neer langs dit. En jy begin en jy sê, ek verwerp hierdie leuns in die naam van Jesus en ek neem hierdie waarheid aan. Gaan doen dit vir 'n slag.
Probeer dit. Belangrik is ook, maak jou vensters na God toe, maak hulle oop, elke dag. Skep 'n daaglikse roetine van fokus. Net soos Daniel 3 keer 'n dag gebid het, sy vensters oopgemaak het, moet jy jou gedagtes intentional, rig op die Here. En op Matteus 6 vers 33. Hoe moet ek weet wat ons nou sê? Matteus 6 vers 33, wat ek nou net gelees het. Soek eers die koninkryk van God elke dag opnuut. As ek my dag so begin, Here, dan hoef ek nie bang te wees vir hierdie veranderingsseisoene nie. Dit is wat ons moet doen. En Here, ons kan dit bevestig, want U gee vir ons nog die brood en die beker om dit daarin te bevestig. So, as jy 'n broodjie het en 'n bekertjie het, wat jy ook al gebruik vir die beker, of dit lemoensap is, of druiwesap is, of as dit koud is, dan is dit koud vir oggend. Gebruik iets net. En jou broodjie, wat is 'n stukkie broodjie, ja, maar ek het nou net 'n pakkie Simba chips by my. Regtig, dan vat jy die Simba chippie. Hier het ek 'n stukkie broodjie en hier het ek 'n bekertjie. Reg. Here, ons kom staan vanoggend. Ons het die brood en die beker gebreek vanoggend. Kom ons bid eers voordat ons dit net afsluk. Right, ons bid. Hemelse Vader, in die naam van Jesus bid ons vandag vir die genade om daaglikse intentionele keuses vir U te maak. Net soos Daniel homself voorgenem het om U te eer. Gee ons vandag ons wil vir U. Help ons om elke oggend te kies om U eerste te soek, ongeag hoe die storm rond ons lyk. Here, ons bid teen die leuns van die vyand wat ons identiteit in hierdie veranderinge wil aanval. Ons verklaar dat ons aan U behoort. Wanneer hierdie dinge ons wil dwing om aan te pas by vrees en by bekommernis, herinner ons gees aan die volle wapenrusting wat U vir ons gegee het. Laat ons dit aantrek. Vader, vir elkeen wat vandag soos Naomi voel, stikkend en bitter as gevolg van die skielike verandering en verliese wat in haar lewe plaasgevind het, bid ons vir U bo-natuurlike genesing. Bind hulle wonde nou toe, herstel hulle vreugde en help hulle om te sien dat U besig is met nuwe dinge in hulle lewe. Here, dankie dat ons dit kan doen en dat ons dit moontlik vir ons is. Here, want ons is in U. Met weergeboorte het ons deel geword, ons in U en U in ons. Here, het U ons met U bloed afgewas, waarvan ons 'n beker vanoggend het. Dankie, Here, dat U die God van ons gister is, van ons vandag is en ook God van ons môre is.
ons kies vandag nou om ons vensters na U oop te maak, ons rig, ons fokus op U koninkryk en vertrou dat U ons sal vorm en gebruik om U plan in ons en met ons lewens te doen. Dankie Here, amen. Right, ons het die Here dankie gesê vir dit alles, nou kan ons dit vat. Wat gaan ons eers vat? Eerste die bekertjie. Nee maar mens vat die brood eerste. Dit is hoe dit, ja, regtig. Hoekom vat ek die beker eerste? Want Here, as dit nie is, ek moet eers gered wees, en ek is gered deur Jesus bloed, wat ek hier ter herinnering in my hand vashou, Here, U bloed wat aan die kruis gevloei het vir my. Dankie dat U my gered het deur U bloed tot binne in U liggaam in. Dis dan wat ek eerste die beker. Kom ons sê vir die Here dankie. Here, dankie vir U bloed. Dankie dat U bloed my gered het. Ek is nou nie seker wat ek nou gedrink het nie, maar dit was iets dat het gelyk soos 'n bekertjie. En nou vat ons die brood en ons sê, Vader, in Jesus naam dankie. Dankie dat deur U redding, deur U bloed het U my geherskep, het U my 'n nuwe mens gemaak, Here, en binne in U liggaam ingeplaas, waar ek, Here, in U heerlikheid, in U beloftes, in U alles verkeer. Dankie vir U liggaam. Dankie dat ek deel is van U liggaam. Amen. Ek bly so 'n bietjie stil as jy met die Here wil sê dankie op jou eie manier. Dis jou tyd met die Here. Moenie dat ek jou jaag nie. Right. Dan kom ons aan die einde. Here, dankie. Dankie vir die boodskap oor verandering. Here, daar's baie goed wat ons gehoor het vanoggend, daar was goed wat ons by kon geleer het, en dankie Here. Maak hierdie punte vas in ons harte, Here, om daagliks 'n keuse vir U te maak, om daarby te hou. Dis die belangrikste een. En om nie vensters na U toe, Here, ons gebedsvensters oop te maak elke dag, en te weier om dit in die wêreld om ons, die onheilighede, Here, om daarby in te val. Laat ons veranderings wees in U wil. Right, dit is dan net, wil ek jou groet en sê totsiens met die Here se seën. Sy seën eerste in Hebreëus. In die Hebreëus is wat dit daar geskrywe staan in Levitikus, wil ek vir jou sê in Hebreëus. Yerechocheta Adonai dishmarecha. Ja Adonai pawani lecha vechochonechta. Yesa Adonai pawani lecha ve'asem lecha shalom. Wat beteken dit? Dit beteken eenvoudig, die Here is jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig na jou toe draai, jou genadig wees, jou vat, ophef en aan jou vrede gee. Amen. Tot volgende keer, die Here se seën vir jou.
Ek het later nou al so seer gehad hier in my been, maar nou staan ek en ek, Dan nou opgeneem. ja, Okay. Ja, mense. jy sal nie glo, Verlin, hoe erg mense is op, nee, maar jy, sorry, dis 'n sekte, julle, van waar is jy? Mens moet jy mag nie die brood tweede eet nie. Die brood moet eerste wees. Dit is, ja. Dis hier daar staan in die Bybel dalk, en dit is hoe die meeste die kerke so gekom het, ons sê dit is 'n formulier. En dit maak nie 'n neere saak of jy het eerste of tweede nie. Wat is logies? Ek moet eers deur die bloed kom en in die liggaam te kom. Ek gaan mos nie eers in die liggaam in en dan, Here, kry ek die bloed nie. Ai. Jesusie.